kinders val onder die saligheid van die ouers tot hulle 18 jaar oud is. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Ouers is in beheer van kinders. Kinders val onder die saligheid van die ouers tot hulle 18 jaar oud is. En dis hoekom jou opvoeding 'n verskriklike ankerrol in 'n kind se lewe speel tot hy 18 jaar oud is. En jou gebede, jou Bybelstudie, dit wat jy hom tig en wat jy hom leer, 'n verskriklike groot impak in daai kind se lewe het. En ja, kinders word geraak, glo dit of nie, deur besoedeling in die huis. Vertel jy as pa en ma sit en pornografie kyk en hoe kan ek sê, allerhande perverse dinge doen in hulle huis en swing en drank drink en dwelms en pornografie kyk en allerhande gemord binne hulle huis toelaat en elke dag is daar 'n sak vol mense wat daar inkom, goddelose mense wat nie lewe volgens God se wil nie. Bring jy al daai geestelike goed binne jou huis in en daai goed gaan jou kinders peper, dit gaan absoluut jou kinders aanval. En dis goed wat ons nie altyd weet nie, dis goed wat ook nie altyd vir ons geleer word nie, maar wat 'n absolute groot impak op jou kinders se lewe het. En dis hoekom dit om 'n kinders groot te maak 'n baie groot verantwoordelikheid is. In Matteus 18 vers 1 tot 10 kan jy gaan lees die groot verantwoordelikheid wat daarmee gepaard gaan en hoe dit sal lyk oor die afvalligheid van kinders. Kinders is 'n groot verantwoordelikheid en dit word aan jou toe vertrou om daai kinders groot te maak tot lof en eer van die Here en laat die kinders die Bybel sal ken en weet wat moet hulle doen en wat moet hulle doen. Hulle gaan dit nooit weet as jy as ouer dit teen die kinders weet, hoe kan ek sê, vir hulle leer nie. Vertel jy, dis hoekom ek altyd sê Bybelstudie so belangrik is binne huis. Dit is nie net van, weet jy wat, nou moet ons alweer 0.5 uur afstaan, wat al die televisies en al die selfone alles neergesit word, nou moet ons hierdie vervelige stuk boek lees, en dan moet die een weer bid en bid tot ons aan die slaap is. Dit gaan nie daar oor nie. Alles gaan oor wat in gees binne jou huis gebeur. Punt nommer 1, word jou kinder, word jy bemoedig en versterk hierdie woord van God, wat die Bybel sê, jy sal nie net van brood lewe, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Alraai, baie belangrik, dit gaan nie net oor wat vleeslik gebeur, die samesyn in die gesin en die familie en die huwelik, as daar saam Bybelstudie gedoen word nie, maar ook die gebede wat kinders leer bid en wat jy leer om nie skaam te wees om op te staan vir God se woord nie, maar ook die mees belangrikste aspek, dit is wat in gees in jou huis gebeur. Jy soek God se seën, sy vrug, sy beskerming oor jou huis. Dis hoekom jy Bybelstudie doen, dis hoekom jy bid vir jou kinders, jou man, jou vrou, dis hoekom jy Bybelstudies doen, want vir alles is daar tyd. Maar jy moet altyd tyd maak vir die Here. Geniet die lewe om jou, maar sorg dat God op die troonstoel van jou hart is. My liewe broer, suster, die geestelike aspek wat gepaard gaan met Bybelstudie, dit het 'n absolute groot impak op jou huis, op jou kinders, op jou grondgebied, op jou diere. Verstaan jy, dis verskriklik belangrik dat God die senterpunt van jou huisgesin, van jou huwelik is, en dat hy jou bewaar en beskerm, en dat jy weet, hy sal jou lewe beskerm. Gaan lees Psalms 121, gaan lees Psalms 91, jy soek God se seën, beskerming en vrug oor jou lewe, definitief.